Matrikse is 'n versameling van getalle wat gewoonlik in blokhakkies aangedui word. Nou 'n matriks het 'n ry en dit het 'n kolom. Hierdie matriks, soos jy kan sien, het twee rye en twee kolomme. Ons verwys na hierdie matriks as 'n 2 by 2 matriks. Dit is sy grootte of sy orde. Hierdie een kan jy sien het twee rye en 1, 2, 3, 4 kolomme. Dit is 'n 2 by 4 matriks. 'n Matriks het ook 'n diagonaal. Hierdie word 'n vierkantsmatriks genoem omdat hy 'n 2 by 2 is. Hy is nie noodwendig vierkantig. Hy het 'n hoofdiagonaal wat die langste diagonaal is en twee kleiner diagonale. Waar ander matrikse het 'n paar wat dieselfde grootte is en dan 'n paar kleiner is. Wanneer my hoofdiagonaal ene is en al die res van die inskrywings nulle is, dan verwys ons na 'n identiteitsmatriks. Nou identiteitsmatriks is wat ek gaan nou weer daaroor praat, sorry. Dit is 'n identiteitsmatriks, altyd 'n vierkantige matriks. Ons skryf hierdie een vinnig as I, natuurlik want identiteit, en hierdie is 'n 3 by 3, so dis I3. So as ek vir jou vra wat is I7? I7 gaan noodwendig 7, 2, 4, 6, 7, ons nog steeds net 6. Ene hê en dan het gaan 'n 7 by 7 matriks wees met al die ander inskrywings gaan nulle wees. Wanneer ek vir jou vra wat is die spoor, en ek skryf dit nou maar uit want in Engels is dit trace, so dis TR van A, dan is dit die som van die hoofdiagonaal. So in die geval 3 min 1 wat 2 is. B kan nie 'n spoor hê nie. Wat jy wel kan doen is ek kan vir B transponeer. Ek kan ook vir A transponeer. Dit is wanneer elke ry raak 'n kolom. So B, wat as ek vir B transponeer, dan raak die hele eerste ry raak 'n kolom. So dit raak 4, 2, 9, 6. Daai ry raak 0, 4 min 3, 7 raak die tweede kolom. So dit raak 'n 4 by 2 matriks wanneer hy getransponeer word. Right, kom ons doen gou 'n paar basiese bewerkings met matrikse. Ek kan matrikse in die eerste plek vermenigvuldig met 'n konstante. Wanneer ek dit doen, word elke liewe waarde binne in die matriks vermenigvuldig met daai konstante. So dit is 'n 2 by 2 matriks en dit eindig as 'n 2 by 2 matriks. Ek vermenigvuldig die 3 in en dan kry ek wat ook al 12, 9, 6 min 6. Die ordes bly presies dieselfde. Wanneer ek twee matrikse bymekaar tel of aftrek for that matter, dan gaan ek elke inskrywing met sy ooreenkomstige inskrywing bymekaar tel. So daardie twee word bymekaar getel, daai twee word bymekaar getel, daai twee word bymekaar getel, 1 en min 2, en dan die oorblywende 2. Soos jy kan sien, die orde was 'n 3 by 2 matriks, wat ek by 'n 3 by 2 matriks getel het. Ek gaan ook so aftrek en dan is my antwoord 'n 3 by 2 matriks. Ordes bly dieselfde. Met vermenigvuldiging, baie, baie, baie belangrik. Ek kan nie hierdie matriks vermenigvuldig met hierdie matriks nie. Die ordes, dit is al sien, dit gaan nie werk nie. So ek het 'n 3 by 2 matriks. Ek moet dit vermenigvuldig met iets wat begin met 'n 2, so hy het hier in twee kolomme, so ek moet dit vermenigvuldig met iets met twee rye. So sê nou maar, kom ons dink sommer gou 'n vinnige matriks uit. So kom ons doen sommer 2 by 2. OK, hoe gaan ek dit doen? Ek vat die hele ry van matriks 1 en ek vermenigvuldig dit met die kolom van matriks 2. So dis die hele ry maar met die hele kolom en dis die som daarvan. So dis 2 maal 1 plus 1 maal 3, wat noodwendig 2 plus 3 is, wat noodwendig 5 gaan wees. Los ek nog myself baie min spasie daar vir die volgende een. Kom ons, dan beweeg ek aan. Ek vat nog steeds die eerste ry maar met die tweede kolom. So ek het 'n min 2, sorry daar, en 'n positiewe 2, so ek het 'n 0. Nou, ek is klaar met al die kolomme van matriks 2, nou beweeg ek aan na ry 2 toe. Ry 2 maal met kolom 1, dis 'n 5 plus 'n 0, as ek dit reg het. Ry 2 maal met kolom 2, wat ek 'n min 5 en 'n 0, oepsie, plus 'n 0, sorry. Wat dan min 5 gaan wees. Beweeg af. Laaste ry maar met die eerste kolom, so dis 'n 1 plus 12 wat 'n 13 is. En dan laastens, laaste ry, laaste kolom, het ek 'n min 1 plus 'n 8, wat 'n 7 is. En ek maak klaar, soos jy nou kan sien, het ek nou 'n 3 by 2 matriks. So as jy nou kyk na die ordes, hierdie twee baie, baie belangrik, moet dieselfde wees en dis wat geëlimineer gaan word. Dan is my antwoord 'n 3 by 2. En ek gaan net vinnig 'n voorbeeld doen, want sê maar ek het iets soos 'n 5 by 1 matriks. Ek het 2, 3, 4, 5 inskrywings en ek vermenigvuldig dit met 'n 1 by 3 matriks. Ek gaan dit nou nie doen nie, maar ek gaan vir jou wys, dit is 1 ry met 3 inskrywings. Kom ons kyk gou wat gaan doen. Dit is ry 1 maal met kolom 1 is inskrywing 1. Ry 1 maal met kolom 2 is inskrywing 2. Ry 1 maal met kolom 3 is inskrywing 3. Ry 2 maal met kolom 1 maal met kolom 2 maal met kolom 3. Ry 3 maal met kolom 1, 2, 3, 1, 2, 3. Kan jy nou sien 1, 2, 3, 1, 2, 3. En sien hoe baie inskrywings ek actually nou gaan hê. En as jy nou kyk na my finale matriks, wat het ek nou? Ek het 'n 1, 2, 3, 4, 5 by 3 kolomme. Ek het 'n 5 by 3 matriks en dis presies wat ek vroeër gesê het, 'n 5 by 1. Die 1 kanselleer uit met daai 1 en ek het oor 'n 5 by 3 matriks. Matrikse kan wel nie gedeel word nie. Baie belangrik. Ek kan plus, minus, maal of ek kan maal met 'n skalaar wat 'n konstante is.